In een wereld vol onzekerheden is het zo belangrijk in die wereld van die kind of in die kinderjare, die vroege kinderjare, om te leren om hulle brein in te spannen, om met onbekendes te werken en om te skep, om iets bekend te skep uit wat beschikbaar is en iets te skep wat vir hulle bekend is en wat vir hulle sekuriteit gee. En dis waar konstruksiespeelgoed absoluut fantastisch is. Soos klippe en takke en sand. En dis ook 'n sandput so fantastische plek is. Maar konstruksiespeelgoed waar daar vorms is, waar daar getalbegrip is, partij is groter, partij is kleiner, as jy klomp kleintjies saam sit, word het iets groot. Die ontdekking wat blokkies aan 'n kind bied, dis eintlik die ontsluiting van die wereld wat voorlê. En as hulle suksesvol kan bou en nie net patrone volg nie, maar kreatief self omgaan, self bou, self beplan, self ontwerp, dan gee dit hulle die geleentheid om die brein areas wat hulle gaan nodig hê in die toekoms te ontwikkel voor hulle 6 jaar oud is. En dieselfde geld vir volwassenes, dieselfde blokkies. So kom papa's en mama so graag saam met kleintjies speel met blokkies, met ander konstruksie speelgoed, eindelijk saam met hulle speel. Want speel is 'n manier om 'n greep op die werklikheid te kry. Dit help jy om te voel, alles is nie so buite beheer nie, ek kan ook iets doen. So vir volwassenes is die speel van blokkies ewe belangrik en ewe terapeuties op 'n manier. Want is dit nie waar dat ons almal aan die einde van die dag toch maar net 'n kind is, ongeag ons ouderdom? En speel, soos Albert Einstein vir ons gesê het, is die beste vorm van navorsings doen. Dit is nie die beste vorm van navorsing doen nie, dis wat maak jy met die navorsing wat jy gedoen het. So jy het al geleer, wat kan jy met hierdie blokkies doen? En dan breek dit soos die wereld, soos die lewe, soos konstruksie, en weet jy wat, dan bou jy dit net weer.